Goeiemôre, is my voorreg om die woord van die Here weer met julle te deel. En die tema vir die week is God is met jou en God het jou in jou omstandighede. En ek wil julle bemoedig met hierdie vers vandag en sê Deuteronomium 31 vers 6. Dit lees as volg: Wees sterk en vol moed. Wees nie bevrees en word nie verskrik vir hulle nie, want dit is die Here jou God wat saam met jou trek. Hy sal jou nie begewe of verlaat nie. So wat sê die Here hierso? In die eerste gedeelte sê, moenie bang wees vir hulle nie. Hulle kan jou omstandighede wees, dit kan jou siekte wees, dit kan wat ook al wees in jou lewe wat jy op hierdie stadium van jou lewe vuis. En God sê, hy sê jou nie begewe of verlaat nie. So weet dat God met jou is. Hy sal jou ondersteun en jou saam met jou wees. En weet vandag dat God met jou is.